Gys se lewe is letterlik in gevaar. Gaan Johanna haar slinkse plan kan deurvoer en het lyk asof Cupid sy pijltjie na Hannelie toerig. Kom ons praat oor hierdie week se voorskou van Diepe Waters van 19 tot 22 Januarie 2026. Dis Jock en jy kyk nou na TV Praatjies. As jy nuut is, welkom, en as jy 'n ou vriend is, welkom terug. Moenie vergeet om by die kanaal in te teken nie, asook om die klokkie te lui sodat jy altyd op hoogte sal wees wanneer nuwe video's opgelaai word. Kom ons spring sommer dadelik weg. Maandag 19 Januarie 2026. Gys drop die bom. Hy en Johanna gaan weg en natuurlik sit dit Pam se senuwees goed aan die brand. En eerlikwaar, sy het rede. Ons weet Pam en Johanna sit nie om dieselfde vuur nie. Johanna plant al lank al die saadjie by Gys dat Pam meer onafhanklik moet raak, dat Pam se Seko eerder hulle eie plek moet kry. Slim move van Johanna, want sy is besig om hom stadig maar seker van almal af te isoleer. Nie net vir Pam nie, maar ook vir Rousseau en Jacques. As jy twee en twee mekaar sit, lyk hierdie wegbreek vir my baie soos Johanna se idee en nie net 'n onskuldige vakansie nie. Onthou ook, haar man Richard is vermoor en dit is onthul dat Johanna self die sneller getrek het. So, as daar iemand is wat in staat is tot iets donker, dan is dit sy. Intussen verwelkom Jacques vir Sam by Swarts en Swarts en Carla waarsku Hannelie baie duidelik om nie te hard vir Sam te val nie. En ons weet, hoe meer jy iemand waarsku, hoe vinniger val hulle gewoonlik. Dinsdag 20 Januarie 2026. Johanna stel voor dat sy en Gys 'n bosekspedisie moet doen, net hulle twee. Is dit wegbreek of dodelik? Sy het intussen gesorg dat daar 'n lewenspolis op Gys se naam is, so die skrif is behoorlik teen die muur. Hierdie bostrip is nie verniet nie. Hier gaan sy waarskynlik haar kans vat dat 'n ongelukkie met Gys gebeur. Nou wil ek by julle hoor. Moet 'n mens simpatie met Gys hê? Onthou, met Bianca het hy presies dieselfde patroon gehad. Hals oor kop in 'n situasie ingespring en dit het sy verhouding met Rousseau en Jacques in die eerste plek opgemors. Hulle sê mos, as jy nie wil hoor nie, dan moet jy voel. En ek dink Gys gaan beslis voel. Aan die ander kant begin Hannelie vir Sam al hoe beter leer ken. Dink julle Sam is 'n goeie match vir haar? Persoonlik dink ek sy is nie heeltemal opgewasse teen hom nie. Of hy gaan haar breek, of sy gaan hom reghelp. Ons hoop net nie hy is 'n slegte invloed op haar nie. Dan maak Henry en Juvan 'n groot fout. Ons kan maar aanvaar dat dit met hulle sousbesigheid te doen. Dalk het iemand 'n bietjie te veel sout in die sous gegooi. Woensdag 21 Januarie 2026. Henry voel soos 'n totale mislukking. Ek vermoed die fout van Dinsdag vang hom nou mooi. Marco daag vir Sam uit, waarskynlik in die water. Ek kan maklik sien hoe hulle 'n swemwedstryd hou. En ek gaan eerlik wees. Ek sal nie omgee as Sam vir Marco wys waar David die wortels begrawe het nie. Marco kan 'n bietjie van sy hoë troon afgeskit word. Intussen is Gys se lewe werklik in gevaar, terwyl Pam en Zelda jag om betyds by hom uit te kom. Ek kry sterk gevoel dat hierdie krisis vir Gys en Zelda weer naby aan mekaar gaan bring en dalk 'n wig tussen haar en Frans dryf. 'n Ruk terug sou ek Gys en Zelda reunie ondersteun het, maar ek hou van Frans. Hy hou Zelda nederig en dit werk vir my. Ek hou duim vas dat Zelda en Frans dit maak, maar as ek eerlik is, dink ek hierdie storielyn gaan daai verhouding vinnig toets. Wat dink julle? Donderdag 22 Januarie 2026. Jacques en Rousseau is geskok wanneer hulle uitvind wat Johanna beplan het. As daar een goeie ding is wat uit hierdie hele gemors kan kom, dan is dit dat Gys en sy seuns uiteindelik vrede maak. Dis hoog tyd dat hulle die verlede begrawe. Henry kry 'n onverwagse besoeker en ek is baie nuuskierig oor wie dit kan wees en hoe dit sy storielyn gaan skuif. En dan aan die meer romantiese kant het Sam en Hannelie die perfekte dag saam. Of dit nou die begin van 'n beautiful love story is of die begin van 'n ramp, dit gaan interessant raak. Dit is dit vir die week se Diepe Waters voorskou. Laat weet by in die comments, dink jy Johanna gaan regkom met haar plan of gaan iemand haar stop? Wie ship jy? Vir Zelda, Gys of Frans? En glo jy Sam is goed vir Hannelie of is hy moeilikheid op twee bene? As jy die video geniet het, druk daai like knoppie. Dit help baie dat meer sepie-liefhebbers hierdie kanaal ontdek. Onthou om in te teken en die klokkie te lui, sodat jy nie die volgende groot draai in die storie mis nie. Dankie dat jy gekyk het. Ek sien jou in die volgende video. Tot dan, bly dramalus.